Goeiedag en baie welkom hier so by ons oordenkings. Ons trek nog steeds in Johannes 15 en vandag kom gee Jesus vir ons 'n belofte, iets baie besonders. Vers 26, maar ek gaan vir julle 'n spesiale helper stuur, wat van my Vader self afkom. Dit is die Heilige Gees en daar is geen ander gees soos hy nie. Dit is die ware gees, wat ook die waarheid goed ken. Hierdie gees sal alles kom beklemtoon wat ek gesê en gedoen het. Julle gaan ook vir hierdie ongelowiges van my vertel en hulle probeer ooreed om Christene te word. Ek dink Jesus besef dat ons wat agterbly altyd in 'n gebroke wêreld sal wees, waar dinge moeilik gaan gaan en dit gaan moeilik gaan vir jou as 'n volgeling van hom om na sy stem te luister, om altyd die regte ding te doen en ander mense te vertel van wie Jesus is. Maar in hierdie gedeelte vandag is so mooi dat die Here vir ons kom beloof dat die Heilige Gees gaan kom. Hy gaan soos 'n helper kom om ons te help waar ook al dit nodig is. Of dit nou is om te getuig van hom by die werk, by die familie, of dit is om net in 'n gesprek te tree met iemand, of dit is om met 'n vreemdeling hulp by te dra, net 'n hand te gee. Wat ook al dit mag gees, die Heilige Gees sal jou help met dit. Dis die wonderlike ding. En die Heilige Gees kom maak bekend wat die waarheid is, wat ons moet regtig doen, wat die Vader wil hê ons moet doen. Hierdie gees is beskikbaar vir my en jou. En die vraag natuurlik net vandag is, hoe bewus is jy van die Heilige Gees? Hoe bid jy vir die Heilige Gees en hoe lei die Heilige Gees jou elke dag daar waar jy is? Hierdie gees wil net vir jou kom sê dat God is lief vir jou en sy grootste droom is dat jy ook net sal uitleef dit wat God vir jou beplan het. En dat jy in sy wil sal leef. So vandag, bid jy vir die Heilige Gees ook in jou lewe, dat hy jou sal help en lei, waar ook al dit nodig is. Kom ons bid ook nou saam. Here, so baie dankie vir hierdie belofte van die Heilige Gees. En Here, dat hierdie Heilige Gees ons gaan krag gee en ons gaan help, waar ook al dit nodig is. Here, want ons besef ons as mense is stikkend en gebroke. En Here, ons gaan dit nie altyd reg kry nie. Maar Here, met die Heilige Gees gaan U ons help. En U beloof dit vir ons. So Here, ek bid nou vir elkeen wat dalk meer van die Heilige Gees nodig het. Here, dat ons sal vra daarvoor. En Here, dat U Gees ons sal help, waar ook al dit nodig is. Mag hierdie Gees ook vir ons die waarheid kom wys van U. En waar die waarheid wat ons moet besef in ons harte. Dankie daarvoor, Here. In die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ek herinner jou môre van ons eredienste wat ons het. Dit gaan op livestreaming wees, op Facebook, op al die verskillende kanale. So skakel asseblief in op dit en maak seker jy mis dit nie. Lekker dag verder, goed gaan.